Voordat ons dit doen, is dit weer tyd vir We Leave Roomsdag, aangebied deur Jacques Erasmus van Groot FM 90.5, wat weekliks by die tweedehandse handelaar Wheelie gaan kuier om te sien watter opwindende voertuie op hulle vloer is. In vanoggend se insetsel gaan Jacques na die Toyota HiAce kyk. Sê ek dit reg? Die Toyota HiAce, ons sal nou agterkom, die beste belegging wat niemand blykbaar van hou nie. Hi, welkom by Wheelie Vroomstig, aangebring deur Wheelie. Ek is Jacques Erasmus. Ons is hier by Wheelie se warehouse en ons wil kyk wat beskikbaar is op Wheelie se vloer. So, vandag gaan ons iets doen wat nog nooit op Afrikaanse radio of TV gedoen is nie. Ons gaan kyk na die ikoniese Toyota Quantum, of soos ons hom ken, 'n taxi. Okay, so kom ons kyk na die buitekant van die Quantum, of soos ons hom ken, die taxi. Soos jy kan sien, ongelooflike nice racing stripes, ekstra dik wiele vir die randstene wat mens moet klim natuurlik. En soos jy kan sien, reflective tape reg rondom. Dit is so die karre langs jou kan sien, jy gaan nou vinnig gedraai regs maak. Dan eens gaan kyk na die agterkant. Geen bootspasie die ongelukkig, hier's 'n paar sakkies wat jy kan insit. En onthou, 110 km/h, maar partykeer op 'n highway 160. Okay, kom ons gaan kyk na die binnekant van die kar. Dit is 'n 16-seater, so jy kan 16 mense hier inlaai. Oeh, as ek hier kan inkom. En heel gemaklik, soos jy kan sien, wat jy ten minste R50 per persoon gaan uitwerk. So 16 maal 50, jy kan daai uitwerk. Dis genoeg om jou diesel te kry vir ten minste 'n paar kilometer. Ek sit nou aan die passasierkant van die taxi. Jy weet ons, dis waar jy eintlik gaan sit. En ek moet sê, dit sit heel gemaklik. Ek kan nogal baie hobbels vat en ek sien hier's heel wat plek hierso. En ek moet sê, die lekker ding van hierdie taxi is, as jy gaan kyk hierso, hoeter, bietjie uitgeweer. Maar die flikkerlikke is nog splinternuut, want hulle het dit nog nie gebruik nie. Dis die 2021 Toyota Quantum 2.5 16-seater, ook bekend is, jy's in of jy's uit, ons stop nie weer nie. Kom Joe Black van Timo. Dis die 2021 Quantum. Sy's vinnig, sy's luidrigtig en sy ken nie spoedgrense nie, net bestemmings. Die Toyota Quantum, een van die mees ikoniese motors op ons paaie en jy weet verseker is 'n goeie koopie want daar gaan altyd besigheid wees vir hom. Dis dit vir Wheelie Vroomsdag. Skakel weer volgende week in om te sien wat ons gaan doen. En onthou, dit is nie moeilik om jou kar te koop of te verkoop nie. Gaan net na wheelie.co.za.